is lewe in Suider-Afrika. En water is ook krag. In die grootste rivier van Suider-Afrika, die magtige Zambezi, staan daar 'n dam. Kariba. Dis 'n baasdam. Hy staan 420 voet hoog. Hoër as van ons hoogste wolkekrabbers. Die wal is byna half my lank. 'N groot boog van beton. Hier word biljoene en biljoene gellings water opgegaar. In 'n meer 175 my lank, met 'n oppervlakte byna so groot soos die landjie Wallis. Die gewig van die water nie meer, is nie minder nie as 177.000 miljoen ton. En daardie water stroom deur reuse turbines, wat staan in 'n groot mensgemaakte grot, aan die suidoever, die Rodesiese oever van die Zambezi. Die turbines ontwikkel daar by die 6.000 miljoen kilowatt per jaar. Ja, enorme krag, vir die nywerhede van Rodesië en die myne van Zambië. Kariba is dus 'n slagaar van Suider-Afrika. En hoewel hy honderde myle ver van ons grens staan, is hy ook van lewensbelang vir ons republiek. Want Rodesië lewe van Kariba se krag. Daarsonder staan sy fabrieke. Daarsonder is sy stede in duister gehul. Op sy beurt is Rodesië 'n bolwerk vir ons almal in Suid-Afrika. 'N bolwerk van die beskawing. Daarom, wat Kariba raak, raak ook ons mense van die republiek. Aankoms van vlug SA 725 vanaf Londen.
Jammer om jou te pla. Het jy miskien klein geld? Dis gaaf van u. Ek moet my dokter bel. Sy verwag. Een klein ding. Haar eerster. En ek het beloof... Jammer, ek het nie genoeg daarvoor nie. Juffrou, waar kan ek die klein maak? Bagasie, meneer. Neem asseblief die paspoort na douane. Finale oproep vir alle passasiers wat afreis met Suid-Afrikaanse lugdiens vlug SA027 na Salisbury om asseblief onmiddellik aan te meld by die internasionale vertreksaal vir uitklaring en inskepping. Bekus? Ek het al gedink julle gaan my in die steek laat. Waar is die andere oors? Hulle wag vir Filemon, jy weet hoe tydsaam hy kan wees. Hoe is jou sene wees? Om flarde, ek sou so waar nie hiermee kon deurgegaan het as jylle manne nie saamgekom. Ons kie jou net so ver van as jy op jou eis. Dag. Waar is Filemon? Geen Filemon, geen trouwe. Gaan jy die heel pad Salisbury toekriebel? As dit jou plan is, sal ek jammer wees dat ek hierdie reis vir jou gereël het. Maar ek wil iewers heen gaan en ek sien nie die plek nie. Bruggies, Marie, moet ek alles vir jou doen. Is daar oorkant? Wilhelmina, ek het nie sent nie. Is jy seker als is reg, my kikkie? Ek kan kanselere as jy... Nou maar goed dan, liefie. Maar ek sal weer van Salisbury afbel en as daar die geringste... Anders geniet ik dit toch niet. Nou ja, pas voor jezelf goed op, liefie. Tot ziens. U is een verkeerde touw, mevrouw. Hulle gaan ons deursoek, is dit reg? Ja. En ek gaan bos toe om daarvan weg te kom. Dus die is daar geen grap nie. Hy sien Terry's onder elke bos. Laat die brug om eers te gaan. Toe, Romeo. Alright, onthou net, jou beurt kom ook een dag. Enige wapens? Wilhelmina, sal hulle ons laat uittrek? Ach, moet nou nie lang wees nie. Maar as hulle, sê net is een man? Arish, ek is al 5 jaar hier. Draai om asseblief. Doel van die besoek? Eers vakantie, daarna een bietjie skool hou in Rhodesia. En die? Maak dit oop asseblief. Seker, daar is niks in nie. As vader nog geleef het, sou dit nie gebeur het nie. Daardie vrou se hande was beslis beledigend. Et puis malheur, on est là. Et tu me dis.
oma. O, en wat wil jy graag hê, 'n seun of 'n dogter? Wat maak hom hier nie? En hy sê vir my, sê wat hy daar revolver. En ek vat net 'n badkamerkrant van my collega's by die sendingstasie. Ek is 'n vredelievende man. Jy moet omkry om vir julle sokker te speel. Ons wil net soos jy sê en ons span. Dankie. Laas nacht gebeur. Hoor op in die meer in die stroming. Hulle moes aan die verkeerde kant van die meer. Nee, ek het hulle nog nooit tevore gesien nie. Vissers, miskien toeriste. Ons het net ongewapende wacht hier. Maak gauw asseblief. Oulike plek wat jy vir witbrood gekies het. Hier volg een noodberig. Een boot met die lijken van twee vissers daarin is op die Caribameer gevind. Dit blijkt die werk van terroristen te wees. Reserviste van die 2e Infanteriebataljon, ons herhaal, die 2e Infanteriebataljon wordt verzoek om dringend bij hulle eenheid aan te meld. Ons herhaal die noodberig. Een boot met die lijken van twee vissers daarin is op die Caribameer gevind. Dit blijkt die werk van terroristen te wees. Maar die enkel Paulwagen. Reserviste Cheers. Kom eens. Geen grensmoeilijkheid gaan hierdie trouwe verander nie. Ouens, ontmoet Anna Lou. Kaptein Caprivi. Aangenaam. Dis Tommy. Aangenaam. Dis nou die manne wat my lewe gered het die. Wat het jy in die ou gesien? Aha, ek het verborgen talente. Dis Clive. Aangenaam. Anna. Ek dog daar was vier. Philemon, uit gaan koerant koop. Centrale. Centrale. Ach, help my toch om hier te kom. My dochter verwacht een baba. Ja, in een oomblik. Jy het geen recht gehad om sy baie pamflette te neem nie. Maar recht. Maar die kennisgeving het gesê, help yourself. Moet jy alles nou rechtig altyd so letterlik opneem? Rechtig, Marie, soms gedraai jezelf net so kind. Je word dankbaar te wees dat door lede vader jou en mij zorg gelaten, anders weet ik niet. Souvent.
mevrouw interessant? Is u een professor of zoiets? Niks waffers interessant nie. O, maar is vreselijk interessant. Ek het gewonder, as het nie te moeilik is nie, en ek seker het is nie, vir u bedoel ek, om vir my te sê, wat is die naam van hierdie voel? Goga. Staan daar geskryf, dame. Dankie kaptein, bly jy so hier. Ek stel als het trouw is. Kom ons nou. Allemaal van Caribe 2 is klimmen, asseblief. Reg mense, allemaal van Caribe 2 is inklim nou. Neem asseblief die sitplekke. Rousseau. Dankie. Frida Hannekom. Vader Ryan. Meneer? Dokter is zwart. Goed. Stella jong, waar is hy vreemde lot waarop die lijst staan? Daar sal hy. Sal hy asseblief gaan inklim nou? Die portier sal die bagasie neem. Asseblief meneer, nie binnen in die bus nie. Thank you. We take the baggage inside. Waar is hy simpel steenkamp, vrou mens? Moenie jou skorritaal hier kom praat nie. Asseblief man, kry haar uit. Ons wacht net vir mevrou Steenkamp. Jy kan gerus allemaal ontspan. Haal die dasse af, maak losie, stuive goed. En leer mekaar ken. Ek het die oulikste oud dingetjie vir u gekry. Dis iewers hier in my handsak. Mantis religiosa. Wat 'n besigheid om 'n ouma te word. Ek neem aan, alles verloop volgens plan. Geen complicaties nie. Die dokter is heeltemal tevrede met haar. Jy is nog vol confetti. Ons nader nou een van die 7 wonders van die wêreld. Die groot meer en kragsentrale by Kariba. Tevore was het onherbergsame bosse, nou is het 'n vooruitstrevende dorp met kerke, winkels, hospitaal. U kan aandenkings daar koop.
Ons sal nou die geweldige damwal van die meer sien. Hierdie hydro-elektriese onderneming verskaf krag. Hou nou stil. Ama moet nou stil bly. Oh! Marie, Marie! Goedie, Laila. Goedie aan. Rian, Rian, op de gewone manier. Come on, Rian, Rian! Ik zei op de gewone manier. Praat me, zeg een stukje, ik wil het woord. Minder dan 15 jaar geleden het Kariba wijd bekend geworden. Al bekend. In maart 1955? In maart 1955 het Kariba wijd bekend geworden toe daar besluit is om die rivier op te dam en kracht te voorzien aan die twee landen weerskante van die grens, Rhodesië en Zambië. Een van die grootste ingenieursprestaties van ons tijd was afgehandeld. Een die grootste sedert die piramides. Ons kom nou bij die tetsiepoes. Jelle sal glimlag. Ontspanne, glimlag. Goed. Goed. Onthou. Geen helden nie. Asseblief. Vrouw de hartaanval het jy gaan gevoel, iemand sy moet hulp kry. Shut up. En klem laag. Happy holiday, Barna. Oh.
Jou maak het dood. Kijk al aan, man. Zo wat dood. Nee, zit. Ons gaan dat rechts in het woord, meneer. Nou, maak zoals ik zei. Ontspan. Ons komt nou bij die kantoor. Allemaal blij stil. Hé, hey, Trevor. Jij kreeg bij Mieter voor 15 mensen. En gaan samen. Geen tricks niet. Hoor, weet je dit? Wat gaan we met ons doen? Weet niet, ik heb niet ondervinding van die soort ding nie. Ik zoek water voor jullie vrouw. Je zou bijna water krijgen. Rook een sigaret. Mag ik die vrouw helpen? Mijn zuster, leid ons uit de ziekte. Geef haar mij. Wat moet je in gaan? Koop niemand van ons souvenirs, niemand, nee. Niemand klem uit, nie. Ons is reeds laat. Op die pad terug, ja. Is jij bevoeterd? Waarin vat hulle ons? Naar die ondergrondse krachtcentrale bij die dam. Kom samen met mij. Jelle twee, breng hem op.
Zij die vooruitzichten op beschikking met Brittannië hang af van die wederzijdse bereidwilligheid om te onderhandelen. Meneer Smith heeft vandaag die landbouwtentoonstelling op Willow geopend en verklaart dat die Britse regering op een onlangse week. Het lijkt of de hele stad zijn lucht te eten is. Trouw. Annelies. Kom samen met me. Return! Krachtstatie? Luister naar mij. Die krachtcentrale is gevat door die Free People of Africa Movement. Ons is in beheer. Praat mevrouw. CVJS. Lees die. Ik is mevrouw Steenkamp. Ons was allemaal op die bus. Ja, dat is waar. Hulle het met geweren in die bus geklimmen. Er was ons hieronder en ik weet niet wat... Gaan jullie ons dood maken? Wie is dit, vrouw?
ek is 'n gijslaar van die Free People of Africa movement. Gee hierdie boodskap aan die regering. Ons eis onmiddellike meerderheid. Onmiddellike meerderheidsregering in Rhodesia. Schrijf jy dit neer? Julle sal dit voor 12 môre skriftelik by die VVO bevestig. Die eerste minister sal môre om 11 voor middag uit die regering bedank. Is onmiddellike meerderheidsregering in Rhodesia. Julle sal dit voor 12 môre skriftelik by die VVO bevestig. Die eerste minister sal môre om 11 voor middag by die regering bedank. 'n Uur voor die ultimatum verstryk. Indien hy dit nie doen nie, sal die gijslaars geskiet en Kariba die lug ingeblaas word. Moenie probeer om die gijslaars te red nie. Ons sal die hele Rhodesia lam lê en die turbines opblaas as enige iemand Kariba nader. Ons is ten volle in beheer. Dit is die volledige teks wat ontvang is van die terroriste wat tans in beheer is van die kragstasie by Kariba. Hoe lank gaan jy ons hier hou se stiere? Is vrou en siek vrou. Vader, hy verstaan niks wat jy sê nie. Waar is jou leier? Stadig nou, vader, hulle is moordenaars. Ek sal so waar nie stil bly nie. Daarvan! Julle ander geslag. Priester, jou tyd sal ook kom. Dit mag jy nie sê nie. Dis soos die Here wil, nie jy nie. Dis nie jou wil nie. Het hart my vrou mens. Die ongenadige wêreld van die insek. Jy kan daarby gaan leer, sonder enige simpatie, gevoel, genade. Uitvind wie dit gedoen het nie. Was ek. Jy was al die papa se oogappel geweest. Daarom het ek so gehad. Daar is nog net 13 uur oor. Laat ek herhaal. Indien die regering nie môre middag teen 12 uur bedank nie, maak hulle die gijslaars dood, vernietig hulle die Kariba skema, en indien ons aanval, blaas hulle die turbines op, en maak heel waarschijnlijk nog die gijslaars dood. Ons het genoeg verdedigings om enige aanval van buiten die hoofd te bied. Hier, hier en daar. Maar in hierdie geval is het totaal ondoeltreffend. Die gijslaars is in die krachtstasie. Hier. Die ingang is geblokkeerd. Die tunnel waar die bus staan. En die ijsblok.
Hier waar die water uitkomt, is het erger. Nadat die water die turbines gedraaid heeft. Hoe komt dat? Omdat die water tegen 100 mijl per uur daar uitspeelt. Hoe gauw kan hij ons daar krijgen? Tegen dagbreek. Maar het is bijna onmogelijk om iets te proberen. Dit is onmogelijk. Dit is mijn. Dit is jouw. Hier die land wat ons behoudt. Dit behoort aan jou en mij, dit is aan ons toevertrouwd. Dit is ons duister, dit is ons woorden, dit is ons plekje op die aarde. Is my verantwoordelikheid. Moenie iets probeer aanvang nie. As ons nie met hulle sukkel nie, sal hulle niks aan ons doen nie. Moenie simpel wees nie, man. Hulle sal ons nooit lewendig laat uitkom nie. Jy ken nie die soort mense nie. Dis terrorisme. My eie mense het dit gedoen. Is jy met ons, professor? Ek weet nie of ek van enige hulp kan wees nie, maar sê net, sal iets is wat ek kan doen. As een van die vrouwens sy aandag kan trek, dan kan een van ons. Dis reg, precies. Ek wil help. Sê net wat ek moet doen, ek is nie bang nie. Dit sal toe ooglopend wees. Ek kan vra om te bel. As ek verdedelik. Jy is dapper. Swap. Jou vervlakste swap.
Hier is die skacht, Clive. Dit kom uit in die controlekamer. 400 voet af. Jy sal moet probeer. Sterkte, maat. Ek kan net sê dat jy een gek is. Het is onpraktisch, onmoontlik, de selfmoord. Selfmoord, onpraktisch, miskien onmoontlik. Dis die kans wat ons vat. My bevele kom van veiligheid. Ons het geen ander keuse nie. Ek gaan deurswem, oorkant by die oorloop af, en dan gaan ek daarin. Kaptein, ek moet daarin swem. Nee, Filemon, is my verantwoordelikheid. Maar dis aan die vijandse kant. Jy en Filemon moet die wal afgaan. Daar is om. Trek hulle aandag. Hou hulle bezig, sodat ek kan voorbykom. Skiet op hulle, doen jy iets. Bly net uit hulle koelse pad. As hulle woord hou, sal hulle die turbines opblaas. As hulle nie? As hulle het nie doen nie, sorg vir hulle self. Vergeet van my. Toe nou, wikkel. Thank you.
Sit die kos in die lief. Moenie met die kos peter nie. Gij sal laatst haar eerste eet. Niemand mag in jy spag wees nie. Ons skiet dood. Jala. Wie het gesê jy moet dit oplaas? Want is al uitgeval. Ek heb vir julle hier. Gaan vat hy twee vrouwens. Sit hulle aan die kant in die muur. Dreig om hulle te skiet as jy ons het nie inkry nie. En onthou, Cheng, ek gee bevele hier. Thank you.
sal ons die Frans doodmaak. Gooi weg julle wapens en kom uit. Ek tel 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Wacht! Laat ek, bly jy hier. Moet ek al net van my gesien. Hardloop. Ek sê gaan. Jy is vry. Hardloop. Jy is vry. Gou, hardloop. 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 Mina. Om hemelsnaam, help ons!
sal ons allemaal laat doodma. Die jou tjolle. Doe niet die pak kwijt. Waar is die gijslaas? Terroriste is goed.
Is ons allemaal hier? Waar de hel hier ook al is. Luister, Sam. Ek is dik vir jou gekerm. Is dit deel van jou toerplan? Staan dit misschien in jou gidsboek? As jy die pad hier uit ken, loop dan voort. Vlieg in jou peekie. Vlieg hel toe. Ons moet bij mekaar blijven, kom alsjeblieft, Sam. Ons het jou nodig. Wat gaan hier aan? Hou aan, beweeg. Daar die deur zal even eeuwig hou nie. Kom, Sam. Die Free People of Africa sal dit uitvat nie. Ons sal prik, maar alles sal met ons saam gaan. Nou vir die damwal en die hele lot daarmee. Man, hak in by Tommy. Ek kan nie, ek is bang ek sal val. As dit jy was, sou ons jou ook gehelp het. Verstaan jy? Ek
Ek sal hom reg sien, kaptein. Dis 'n job vir 'n man met 'n figuur. Soek jy liewe die gijslaas. Ons het verdwaal. Dit is 'n doolhof. Ons sal nooit hier uitkom nie. Wat is die vertraging? Dit is beter dat ons aanhou loop. Dit kan 'n dooie punt wees. Vat hulle saam. Ek dink jy is haastig. Ek kom wragtig nie in daai ou tonnels in nie. Das die lig of lig nie. Vrak jou reg, man. Ek kan nie. Los my. Ek haat donker hole, geen lig. Asseblief, los my. Moenie my dwing nie. Thank you.
waar is die ander? Probeer my sê. Leef hulle. Ons is vas. Anna, luister naar mij. Anna!
Mama? Dek mij nou.
Geluk, kaptein. Jy het prachtig die onmoedelike reg gekry. Kijk, is moeilijkheid hier zo. Allemaal in die gebied. Maak die plek dicht. Krijg je vrouwens weg, laat die bus rijden.
op die aarde.